Welkom by die nuus, die skindernuus. Nou, wat is vandag se skindernuus? Die einste kosblik. Hierdie kosblikkie het al baie drama op sosiale media veroorsaak. Daar is kosblikkie mama groepe op sosiale media wat fantasties is, maar dan kry jy die boelies daar buite oor hoe jy 'n lunchbox in Engels vir jou kinders moet pak. Ek het besluit om met verskillende type mamas onderhoude te voer sodat almal kan sien dat ons verskillende mense daar buite kry wat verskillende type idees het rondom die kosblikke. Kosblik pak, maak jy 'n big deal daarvan nie. As die kas oopmaak, wat ewer in die kas is, dit kry hulle. As daar chippie in is, kry hulle chippie. As daar yoghurt is, kry hulle yoghurt. As hulle gelukkig is en daar is 'n ou koekie of 'n sweetie, dan kry hulle koekie of 'n ou sweetie. Dis dit. Gaan hierdie interview lank wees. Ek moet gaan draf, ek moet op die pad kom. Ja nee, soos julle kan sien, hierdie is my lunchbakkies wat ek pak. Worteltjies, broccoli, al die gesonde dinge. My kinders weet nie wat 'n lekkertjie is nie. Hulle weet nie eers hoe dit klink as 'n lekker papiertjie oopgaan nie. 'N Wortel is vir hulle soos 'n ou soedingetjie. Kyk, nou gaan draf. Watter simpel onderhoud is dit? Wel, my kinders kry maar die oorskietkos van die vorige aand in hulle kosblik met 'n ou vark by. As die honde nou nie die oorskietkos opgeëet het nie, so die leftovers van die honde wat hulle gelos het, kry hulle. En dan 'n ou of 'n ou peanut butter broodjie of 'n ou mamma het broodjie soos ek op skool gekry het en dis dit. Ek kan nie eintlik van die kamera nie. Ek kook en berei baie mooi voor vir my kinders. Ek kook maar, julle kan sien hierdie is my lunchboxes. Doen baie moeite en sit alles mooi in hulle kompakte ou goedjies. Baie mooi. Ek probeer 'n supermamma wees en ek probeer 'n super beroepsvrou wees. So al wat ek doen is ek probeer 'n gebalanseerde lewe vir myself hou. So ek bestel by Mike Snack Bags elke dag. Kry ek by hulle hierdie snack bags. Dis nou vir my kinders. Hierdie enetjie is vir my. En hierdie enetjie is vir my man. Ek maak dit net vir myself soveel makliker en as ek 'n gelukkige 'n mamma is en ek het 'n gesonde verstand, dan het ek gelukkige kindertjies en ek's 'n goeie vrou vir my man. Lekker krag. Ag, hoor hier, ek leef vir 'n kosblikkie. Dit is soos my hele lewe. Ek werk nie. Al wat ek doen is ek pak net kosblikkies. Dit is amazing. Ek gaan slaap kosblikkie, word wakker kosblikkie en al wat ek dink is wat se ou volgende kreatuurtjie gaan ek in die kosblikkie sit. So, as jy 'n voorbeeld kan sien, ek is so trots hierop. Ek is so erg oor 'n ou uitdrukkertjie en waarmeetjie broodjie kan uitdruk. So ek is geduldig op die internet om net te kyk na hoe ek my kinders se kosblikkies kan verbeter. Ek dink ek is soos die beste in kosblikkies pak. Ek het al actually my eie Facebook groepie ook begin met die van die kosblik mamas hoe om jou kosblikkies te pak. Ek is een wat die meeste daar post. So daar het julle dit mamas. Bepaal jou by jou eie kosblik. Los anders se kosblikke uit. Dis die skindernuus met my Verashka. Totsiens. 1 2 3